dalk voel jy onvervuld in dit wat jy doen en voel het vir jou, maar jy leef nie doelgerig nie. Ek glo, God het vir ons verskeie passies gegee en hy het plan met ons lewe en ook nie net een ding nie. Ek het die wonderlike voorreg om in die bediening te kan staan en een van my passies is, ons is dit wat ek nou hier doen, die woord te bring, die evangelie vir mense te bring en hulle te bemoedig en hulle vir die Here vir hulle te bring en vir hulle te troos. Dit is 'n passie wat die Here in my hart, 'n brandende passie wat in my hart geplant het. Maar ek het ook 'n passie vir die skoonheidsindustrie en in ons familiebesigheid, die Willa Krause groep, het ons nou hierdie velsorghuis, Willa Krause, wat ons vir mense help om hulle self mooi te maak en hulle selfbeeld te bevorder. En dan die groot visie van ons maatskappy is natuurlik om mense te help om finansieel onafhanklik te raak. En dis ook een van my passies, om mense te help wat swaar kry om hulle eie besigheid te begin en te sien hoe hulle groei en ontwikkel in hierdie entrepreneurs. So ek het hierdie verskillende passies en die Here het vir my hierdie wonderlike voorreg gegee dat ek dit kan uitleef. En ja, dit is moeilik partykeer en mens moet dit gebalanseerd doen, maar ek dink die Here het nie net een plan of een doel met jou lewe nie. En ek sal onvervuld voel as ek net een ding moet doen. En daarom gaan sit by sy voete en sê vir hom, Here, maar U het my gemaak, U het my aan mekaar geweef in my moeder se skoot. Wat is dit? Waar wil U my gebruik? En ek glo hy wil hê ons moet geniet dit wat ons vir hom doen wanneer ons sy hande en voete hier op aarde is en wanneer ons sy koninkryk bou. Gebruik hy heel dikwels ons talente en ons gawes en ons passies om dit te doen. Hy wil hê dit moet vir ons lekker wees en dit moet vir ons maklik kom. Dalk is dit vir jou lekker om foto's te neem of om koek te bak of om te sing. En ek glo dit is dan daar waar jy jou talente is, waar God jou wil gebruik tot 'n hoër doel om sy koninkryk te laat kom. So soek bidden daarvoor. En dan gaan skryf jy daai passies neer. Wat is 'n passie? 'n Passie is 'n dryfkrag, 'n emosie wat jy hier in jou binneste het wat jou laat opstaan in die oggende, wat jou wil laat suksesvol wees, né? En dan gaan skryf jy daai passies neer en gaan kyk na mense wat doen dit wat jy graag wil doen. Doen dalk skadewerk saam met hulle. En sien, is dit regtig wat jy wil doen? Dalk het jy verkeerde persepsie van hierdie droom wat jy het. Gaan maak seker dit is wat jy wil doen. En dan probeer jy elke dag 'n treukie gee nader aan jou droom, nader aan hierdie passie wat jy wil hê. Skryf sommer daai droom neer. Navorsing het bewys dat 5% van ons skryf maar neer dit wat ons droom. Dis min, hè? Net 5% van ons skryf neer dit wat ons graag wil bereik. Maar hulle sê van daai 5% behaal 95% hulle droom. So word dit 'n werklikheid. Omdat hulle dit gaan neerskryf het, omdat hulle dit gaan visualiseer het, omdat hulle dit gesien het. So sien dit in jou geestesoog en werk daarvoor. En ja, dit verg deursettingsvermoë. Nou, dit vat harde werk. Mense wil dit nie altyd hoor nie. Ons leef in 'n samelewing wat ons skits dinge wil hê en ons dit amper soos 'n huisbak na sukses wees. Maar ongelukkig bestaan daar nie so iets nie. Dis maar altyd trappies wat mense moet klim. En moenie gaan lê nie as jy voor 'n mislukking kom, as dit vir jou voel dit is te hard. Staan op. Die belangrikste is nie hoeveel keer jy val nie, maar hoeveel keer jy opstaan en gaan vorentoe en beer vorentoe, vat God se hand en laat hy jou help om daai droom wat hy in jou hart geplant het, 'n werklikheid te maak. Hy sê dat watter ouer, aardse ouer, sal vir sy kind 'n klip gee as hy 'n brood vra. En as hy my huis nog ons hemelse Vader, hoeveel te meer sal hy nie vir ons gee dit wat ons wil hê nie. So God wil daai droom wat aan jou hart geplant het, hy wil jou help om dit 'n realiteit te maak. So vat sy hand en vra hom, Here, help my, gee vir my die deursettingsvermoë. Wys vir my hoe en waar U wil my gebruik. U my wil gebruik want ek wil vir U verskil maak hier op aarde. Vind daai unieke talent wat hy vir jou gegee het en leef dit uit tot sy eer.